nie môre se les mis ook nie, want dit skakel by mekaar aan. Goed, ons gaan vandag bietjie kyk na 'n paar van die woordsoorte. As ons kyk wat se woordsoorte ons allemaal kry, ons kan sien daar is verskillende woordsoorte, ons baie woordsoorte. So, baie van die vrae, van die taalvrae, kom uit woordsoorte uit, en dit is hoekom dit belangrik is dat julle verstaan watter woordsoorte gevra word en hoe hulle verskil van mekaar, so dat jy weet watter een om neer te skryf. Goed, so kom ons kyk bietjie. As ons kyk na woordsoorte, kry ons verskillende soorte. Die een waarmee ons vandag gaan begin is met die tussenwerpsel. Nou dit is seker een van die maklikstes, want ons kan sien, dit is soos eina, shoe, aitsa, goeiste. Goed, so jy kan sien, hy het 'n uitroepteken, so hy druk gevoel uit. En dit is een woordjie. Goed, so dit is 'n tussenwerpsel. Kom ons kyk gou-gou na 'n voorbeeld daarvan. 'n Tussenwerpsel, of sy eie ander naam is uitroepe. So dit sê vir ons, dis iets wat met 'n uitroepteken geskryf word. Dis woorde wat beklemtoon word deur middel van 'n uitroepteken aan die einde van die sin of woord. Dit druk emosie en gevoelens uit. Goed, oh, wow. So hy maak iemand skrik. Shhh. Daai ou sluip ergens, so hy wil nie die mense moet hom hoor nie. Ag, kom aan, foei, nonsens, gits, bravo, aitsa, aikona, o jete, hoera, aitog, geluk, eina. Goed, so al die, ag nee, excuse, ek sê nou geluk, want ek dink aan geluk. As jy vir iemand sê geluk met 'n uitroepteken, gaan dit ook 'n tussenwerpsel wees. So enige woord wat uitdrukking of emosie gee en wat met 'n uitroepteken geskryf word. As dit so een woord is wat sê hoe iemand voel of wat emosie weergee, dan is dit 'n tussenwerpsel. Goed. Soos byvoorbeeld hier, Eina, ek het my vinger raak gesny. So jy kan sien, hier is die uitroepteken aan die einde van die sin, maar dit bly nog steeds 'n tussenwerpsel. Goed. Hy is maklik. Goed, dan kyk ons na die volgende een. Ons sê die voegwoord. Nou kom ons gaan terug na die hele opsomming van woordsoorte. As ons kyk, waar is voegwoorde? Hier is die voegwoorde. Dit is altyd maklik om te kyk hoe hulle by mekaar inpas. Goed, so 'n voegwoord sê vir ons presies wat hy doen. Hy voeg sinne by mekaar. So hy sê nou maar as twee sinne, dan gebruik ons die voegwoord om dit een sin te maak. So hy koppel die twee sinne, hy voeg dit by mekaar. Goed, kom ons gaan kyk watter voegwoorde kry ons allemaal. Goed, so voegwoorde bind woorde, sinne en woordgroepe. Byvoorbeeld, die student sit en slaap in die klas. So ons kon gesê die student sit in die klas, hy slaap in die klas. So nou sê ons die student sit en slaap in die klas. Hoekom? Want hy het tot laat gisternag geswat. So ons kan sien en want is voegwoorde hier. Goed, ons kry twee verskillende soorte voegwoorde. Jy kry neweskikkend en jy kry onderskikkend. Goed, neweskikkend en onderskikkend. Neweskikkend, want, maar en. So dis daai drie woordjies, want, maar en. Onderskikking is die res, sodat, omdat, alhoewel, tensy. Goed, so jy moet net leer, neweskikkend is want, maar en. En onderskikkend is die res. Goed, wat doen 'n voegwoord? Hy voeg sinne by mekaar. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Goed, hier kan jy sien, dit is verdeel in drie groepe. Dit word gebruik om sinne te verbind, sê hulle weer, die woord orde van die sin na die voegwoord is nie altyd dieselfde nie. So partymal bly die woordorde dieselfde of partymal moet jy dit bietjie meng, moet jy dit bietjie omruil. Goed, so kom ons kyk. By groep 1 kry ons die woordorde wat dieselfde bly. Daar is die woorde want, of en dog, maar, nog of sowel as. Goed, die voeg
Die woordorde bly dieselfde. Dit wil sê die twee sinne gaan jy net so neerskryf. Jy gaan net 'n voegwoord tussenin sit. Die voegwoord word in die middel van die sin geplaas, soos hierdie een. Hy tel het op, dit glip uit sy hande. Hy tel het op, maar dit glip uit sy hande. So daai sins woordorde bly dieselfde, jy sit net 'n voegwoord in. Goed, so dis groep 1. Dan kry jy 'n tweede groep, groep 2. Die eerste werkwoord uit sin 2 of jou hulpwerkwoord kom direk na die voegwoord. So kom ons kyk. Die els gly dit deurboor sy linker oog. Die els gly daarom deurboor dit sy linker oog. Daarom het dit sy linker oog deurboor, kan jy ook sê. Daarom het dit sy linker oog deurboor of daarom deurboor dit sy linker oog. En dan groep 3. Die werkwoord skuif na die einde van die sin. Hy moet onthou wat hy hoor, hy is blind. Hy moet onthou wat hy hoor, want, of jy kan sê, omdat hy blind is. Goed, so, dit is nie iets wat jy uit jou kop uit gaan leer nie. Jy moet net kyk, as jy daai spesifieke voegwoord gebruik, of jou sin gaan verander of nie. Ek gaan nou vir julle wys as ons na die voorbeelde kyk. Goed. Kom ons kyk hierso. Verbind die volgende sinne met die woord tussen hakies. So die woord tussen hakies is die voegwoord. Die eerste een, ek slaap vanoggend laat. Ek was gisteraand laat uit. Want. Goed, so hoe gaan daai sinnetjie lyk met daai voegwoord? Hoe gaan hy lyk? Boulet, wil jy probeer? Ek slaap vanoggend laat. Ek was gisteraand laat uit. So wat, hoe gaan ons omskryf as ons om een sin maak met daai voegwoord? Goed, ek gaan die eerste enetjie doen. Ek slaap vanoggend laat, want ek was gisteraand laat uit. Goed, ek slaap vanoggend laat, want ek was gisteraand laat uit. Goed, so daai woordorde gaan dieselfde bly. Goed, ek slaap vanoggend laat, want ek was gisteraand laat uit. Goed, hoe gaan hierdie enetjie lyk? Sam weet, hy is in groot moeilikheid. Sam weet, hy is in groot moeilikheid. Hoe gaan daai woordorde dieselfde bly of gaan ons dit verander? Skryf vir my die sin neer. Sam weet dat, dis reg, en wat dan? Gaan ons sê, Sam weet dat, hy is in groot moeilikheid. Hoe gaan ons daai woordorde verander? Sam weet dat, hy wat gaan dan kom? So, een van daai woorde gaan aan die einde van die sin toe skuif. Wat gaan dit wees? Sam weet dat hy wat gaan die res van daai sin wees, dink jy? As ek vir jou sê, Sam weet dat hy is in groot moeilikheid. Dit klink nie reg nie. Goed, hoe gaan ons dit sê? Ons gaan sê, Sam weet dat hy in groot moeilikheid is. So, is gaan na die einde van die sin toe skuif. Sam weet dat hy in groot moeilikheid is. Goed. Onthou as ons gaan sê dat, Sam weet dat hy in groot moeilikheid is. Is gaan na die einde van die sinnetjie skuif. Goed. So onthou altyd, is gaan na die einde van die sin toe. Kom ons kyk hier by 3. Jy sal jou litte moet roer. Jy gaan laat wees vir ete. Jy gaan jou litte moet roer. Anders gaan ons sê, anders jy gaan laat wees vir ete, of gaan ons iets omruil daar? Jy sal jou litte moet roer, anders wat gaan na anders kom? Jy sal jou litte moet roer, anders jy sal jou litte moet roer, anders
So ons gaan nie sê anders, jy gaan laat wees vir ete nie. Ons gesê, jy sal jou litte moet roer, anders gaan jy laat wees vir ete. Goed, kan jy hoor, dit klink reg. Jy sal jou litte moet roer, anders gaan jy laat wees vir ete. Ons gaan nie sê, jy gaan jou litte moet roer, anders jy gaan laat wees vir ete nie. Dit klink nie reg. So anders gaan jy laat wees vir ete. Goed, kom ons kyk nummer 4. Ons het nie meer melk in die huis nie, ek loop gou kafee toe, daarom. Goed, dan gaan ons wat sê. Ons het nie meer melk in die huis nie, daarom, wat dan? Ja, baie mooi. Daai sinnetjie van jou is 100% reg. Jy sê jou litte moet roer, anders gaan jy laat wees vir ete. Goed. Wat sê jy van nummer 4? Ons het nie meer melk in die huis nie, ek loop gou kafee toe. Daarom. Hoe gaan hy lyk? Ek weet, dis baie lang sin, hè? Dis nie ek wat hulle uitgekies het nie, maar ja. Ons het nie meer melk in die huis nie, ek loop gou kafee toe. Daarom. Goed, ons gaan sê, ons het nie meer melk in die huis nie, daarom, ons gaan nie sê daarom, ek loop gou kafee toe nie, ons gaan sê daarom, loop ek gou kafee toe. So daai twee woorde gaan weer net omruil. Ons het nie meer melk in die huis nie, daarom loop ek gou kafee toe. Mooi, dit is 100%. En dan die laaste enetjie, ek gaan nie saam eet nie, ek is nie honger nie, aangesien. Ek gaan nie saam eet nie, ek is nie honger nie, aangesien. Aangesien beteken omdat. So wat gaan ons daar sê? Ek gaan nie saam eet nie, aangesien. Ek gaan nie saam eet nie, aangesien. Goed, hierdie eniek is nou weer een van die wat so bykie uitvang een is, want daar is een is in, so waarom toe skuif die is. Goed, so hy gaan wees, excuse, ek gaan nie saam eet nie, aangesien ek nie honger is nie. Goed, so kyk, gaan mooi, die is, aangesien ek is nie honger nie, so die is gaan net bykie aanskuif. Ek gaan nie saam eet nie, aangesien ek nie honger is nie. Goed, onthou, as jy is sien, gaan hy na die einde van die sin toe skryf. So net soos daar, Sam weet dat hy in groot moeilikheid is. So ek gaan nie saam eet nie, want ek is nie want aangesien ek nie honger is nie. Goed. So onthou, as jy is sien, dan gaan hy na die einde van die sin toe. Dis die enigste uitsondering hierso. Goed. Okay, so dit is die voegwoord, so hy word gebruik om sinne by mekaar te voeg, om hulle saam te voeg. Daar is maar net die antwoorde. Goed, dan die volgende enetjie wat ons kry is werkwoorde. Nou, hy het nogal 'n paar verskillendes. Werkwoord is 'n verb. So, jou doenwoord, enige iets wat mens doen. So, wat er verskillende werkwoorde kry ons? Goed, die eerste een wat ons kry is jou hoofdwerkwoord, of jou selfstandige werkwoord. Wat sê dit? Hy kan op sy eie staan, hy het nie ander woorde nodig saam met hom nie. Soos as ek vir jou sê, skop, of sing, of staan, of hardloop, of slaap, of enige werkwoord, 'n doenwoordjie, wat op sy eie kan staan, is 'n hoof of 'n selfstandige werkwoord. So, dit is op die gesegde
is ook die gesegde van een sin. Goed, so hy staan alleen as gesegde. As jy hulpwerkwoord krijg, gaan hy altyd saam met die hoofwerkwoord. So, een hulpwerkwoord en een hoofwerkwoord gaan saam. So, een hulpwerkwoord help die hoofwerkwoord. Dat kan nie op sy eie staan nie. Goed, so hierdie is soos die kinders hardloop, of ek sing een liedjie, of Pietie skop die bal, of ek spring in die lug in. So enige woord wat op sy eie kan staan, wat een werk doen woord is, is een hoofwerkwoord of een selfstandige werkwoord. Goed. Dan, so ons kry drie verskillende soorte. Ons kry een hoofwerkwoord, een hulpwerkwoord. So dit is die werkwoord dat saam met die hoofwerkwoord gaan, hy help die hoofwerkwoord. En dan kry ons een koppelwerkwoord. So koppel beteken, hy bind goed aan mekaar. Goed, so kom ons kyk eers hierso na die verskillende tye van werkwoorde. Goed, ons kry hede, wat vandag is, die son skyn of die kinders fliek. Dan kry ons verlede, die son het geskyn of die kinders het gesing. En dan kry ons toekomend, die son sal skyn en die kinders gaan fliek. Goed, so ons kan kyk by die hede, die werkwoord is net skyn en fliek. So dit is jou hoofwerkwoorde. Nou kom ons hierso staan die son het geskyn of die kinders het gesing, of die son sal skyn, of die kinders gaan fliek. So daai sal en gaan en het, dit is alles hulpwerkwoorde, want hulle help die hoofwerkwoord. Goed, so skyn en fliek, bly nog steeds jou hoofwerkwoord, maar sal en gaan en het, word nou jou hulpwerkwoord, want hulle help jou werkwoord. Goed, nou as ons kyk na ons hulpwerkwoorde, is daar drie verskillende soorte. Goed, die een is hulpwerkwoord van tyd, so dit sê vir jou wanneer. Goed, soos hier so in die verlede, daai het, of sal, of gaan. So daai woorde wat vir jou sê wanneer iets gaan gebeur, is jou hulpwerkwoord van tyd. Goed, dan kry ons een hulpwerkwoord van vorm. Dit is as jy is gebruik of word gebruik. Is of word. Dit is as ons die leidende vorm het, soos ons gaan sê, die bal is deur hom geskop, of die bal word deur hom geskop. Dan gaan dit 'n hulpwerkwoord van vorm wees. Goed, en dan die laaste enetjie, hulpwerkwoord van wyse, dis hoe jy dit doen. Ek kan dit doen. Hulle wou mos. Jy behoort te luister. So kan of kon, wil of wou, sal of sou, moet of moes, durf, behoort, te of hoef te. Dit is altyd alles een hulpwerkwoord van wyse. Goed, ons gaan voorbeelde doen, dan sal jy dit mooi kan sien, en hoe ons dit gaan vra, maar onthou net, daar is drie verskillende soorte, vorm, tyd en wyse. Goed, en dan die laaste enetjie wat ons kry, is een koppelwerkwoord. Koppelwerkwoord, hy koppel iets met iets anders. So hy kan nie op sy eie staan nie, hy koppel iets. Goed, soos hierso. Die seun word 'n skrywer. Dit is hulle. Hulle voel moeg. Dit blyk asof hy die skuldige is. Goed, ons gaan koppelwerkwoord, hoef jy nie te veel oor te bekommer nie, want jylle gaan nie dit sommer kry nie, ek wil het hê, jy moet weet, een werkwoord is een doenwoord, een aksiewoord, en jy kry een hoofwerkwoord, hy kan op sy eie staan, en dan kry ons ook een hulpwerkwoord, wat saam met hom staan, hy help hom, en ons kan drie kry, een van vorm, tyd en wyse. Goed, en onthou daai drie tye wat ons kry. Goed, kom, hier is nog werk, een stukkie oor werkwoorde, ons gaan net hier so kyk ook. So, een sin is nie volledig sonder werkwoord nie. So, enige sin moet een werkwoord in hê. So, dit gaan definitief een werkwoord in hê. So, jy kry nie een sin sonder een werkwoord nie. Partymal staan daar net een werkwoord. Soos bijvoorbeeld, as daar staan loop, of staan, of
bly stil of so iets. Dit is net 'n werkwoord. So sin moet 'n werkwoord hê. Die werkwoord dui 'n aksie aan. Ons kan werkwoorde dus uitken as doenwoorde. Goed, ons weet dit. Goed, hier sê hulle weer selfstandige werkwoord of dit is jou hoofwerkwoord. Jy kan enigiets gebruik. Janet lees die koerant, Johan slaap en snork. So dis alles woorde wat op hulle eie kan staan. Goed, dan die hulpwerkwoord. Hy kom saam met jou hoofwerkwoord voor en daarso is daar verskillende voorbeelde wat ons nou nog gekyk het. Is en was en het en kon en als al daai. En dan jou koppelwerkwoord wat hy koppel twee sinne aan mekaar. Goed, skeibaar en onskeibaar en oorganklik en onoorganklik, dit is maar meer vir huistaal, so jy hoef nie daaroor te bekommer nie. En dan onthou net die infinitief, ons het dit met stompie behandel, dis lekker om goeie punte te kry. So onthou, om te is 'n infinitief. Ons sal dit meer behandel as ons by deelwoorde kom. Om te is infinitief, onthou dit. Goed, as ons kyk na 'n bywoord. 'N bywoord vertel vir ons meer van 'n werkwoord. So 'n bywoord gaan saam met 'n werkwoord. Soos 'n bywoord is 'n adjective, hy gaan saam met 'n adverb, ekskuus, 'n bywoord is 'n adverb, hy gaan saam met 'n verb en 'n byvoeglike naamwoord is 'n adjective en hy gaan saam met 'n noun. So die bywoord is die adverb. Hy gaan saam met die werkwoord. Goed, wat beteken dit? Dit sê vir ons, hy vertel ons meer hoe die werk gedoen word. Goed, so as ek vir jou sê die seun skop die bal, dan gaan ek sê die seun skop die bal hard of hoog. Goed, dan sê dit vir ons hoe skop hy die bal. So kom ons kyk hier. Koos hardloop vinnig weg. Sy oefen besonder lank. Hulle sit styf teen die muur. Goed, so dit sê vir ons, hoe doen hulle daai aksie van hulle? Goed, so ons kry verskillende soorte bywoorde. Goed, as ons hierso gaan kyk by 'n bywoord van wyse, dit gaan vir ons sê, hoe doen iemand dit? So, Koos hardloop, hoe weg, vinnig, of stadig, of hoe skop hy die bal, hard, of sag, of hoog, of laag. Goed, so as jy vra hoe, en jy kry 'n antwoord, dan weet jy dis 'n bywoord van wyse. Hoe skop hy? Of hoe hardloop hy? Of hoe sit hy? Goed, hoe? Dan 'n bywoord van tyd, sê vir ons wanneer. As ek vir jou sê, hy het gister die bal geskop, dan is dit, wanneer het hy die bal geskop? Gister. Of hy gaan net nou, of hy gaan môre, of hy het nou. So, as jy 'n antwoord kry op wanneer, gaan jy weet dit is 'n bywoord van tyd. Goed, so ons het 'n bywoord van wyse, hoe, bywoord van tyd, wanneer. Dan het ons 'n bywoord van plek, waar. Goed, so hy skop die bal deur die palle of hy hardloop om die atletiekveld. Of hierso hulle styf teen die muur of so enige iets wat jy 'n antwoord op kry van die plek waar dit is, dan weet jy dit is 'n bywoord van plek. Goed, dit kan wees hulle hy skop die bal noord. So waarheen skop hy die bal? Noord. Of hulle spring op. Waarheen spring hulle op? Goed. Nou, die laaste enetjie is 'n bywoord van graad. Dit beteken in hoe 'n mate, hoe erg. So, as ek sê amper of heeltemal of minder of 'n bietjie of baie, skaars, kwaalik, te, so. So as dit vir jou sê hoe erg en watter mate, dan is dit 'n bywoord van graad. Goed. So kom ons kyk gaga hier, dis nou net wat hulle gesê het. Bywoord van plek, het gaan vir jou sê waar, dit reën oral. So waarheen dit reën oral. Tyd, hy sal net nou. Wanneer gaan hy? Net nou. Bywoord van wyse, hoe. Hy werk sing. Hoe werk hy? Sing. En bywoord van graad, hy stap uiters stadig. Hoe erg? Hoe stadig? Uiters stadig.
Goed. Goed, so dit is dan, so jy moet onthou vir my, jou werkwoord en jou bywoord gaan saam. Jou bywoord sê vir jou meer van jou werkwoord. Jou bywoord kry ons vier verskillendes. Bywoord van plek, dit sê vir jou waar. Bywoord van tyd, wanneer. Bywoord van wyse, hoe. En 'n bywoord van graad, in watter mate of hoe erg. Goed. So kom ons kyk gou 'n bietjie hierna. Skryf die onderstaande sin oor en brei elke keer deur 'n bywoord by te voeg. Goed, so hoe gaan ons hierdie doen? Eerste moet jy kyk wat is jou werkwoord, wat is jou verb? En dan moet jy iets oor daai werkwoord sê sodat dit 'n bywoord kan wees, sodat jy vir jou meer vertel van die tyd of die plek of die wyse of die graad of hoe erg. Goed. So kom ons kyk gou. Die babietjie leer om te loop. Goed. So, die babietjie leer om te loop. So kom ons kyk gou, wat is ons werkwoord hier? Wat doen die babietjie? Wat doen die baba? Wat 'n werkwoord is hierso? Kyk die eerste sin. Die babatjie leer om te loop. Wat gaan jou werkwoord wees? Wat gaan jou verb wees in hierdie woord? Wat is ons verb? Watter werk? Loop. Goed. So die baba leer loop. Goed. Hy leer om te loop. Om te gaan ons infinitief wees. So ons gaan nie daarna kyk nie. So hy leer loop. So nou moet ons ietsie byskryf wat ons meer vertel van hoe leer hy loop. So ons kan sê, hoe loop hy? Ons kan sê, waar loop hy? Dan is dit plek, hoe loop hy? Dan is dit wyse. Ons kan sê, wanneer loop hy? Dan is dit tyd. Of ons kan sê, hoe erg loop hy? Dan is dit graad. So wat denk jy, wat kan ons daar bysit by daai sinnetjie? Die babietjie leer om hoe te loop. So ons kan sê, die babietjie leer om vinnig te loop of om regop te loop. Dan is dit 'n bywoord van wyse. Hoe leer hy om te loop? Hy leer hoe om regop of vinnig. Goed. As ons sê, kom ons sit iets in met tyd, dan gaan ons sê die babietjie leer wanneer om te loop. So, die babie, dan kan ons sê die babietjie leer vandag om te loop. Of die babietjie leer, of ons kan sê die babietjie het gister geleer om te loop. So as dit vir ons enige iets sê van wanneer hy leer om te loop, dan is dit 'n bywoord van tyd. As ons gaan sê, ons het nou hoe en ons het wanneer. As ons nou sê waar, dan gaan ons sê waar leer hy om te loop. Die babietjie leer om die huis te loop, of die babietjie leer om in die kamer te loop, of die babietjie leer om by die skool te loop. Goed, so dit gaan wees die plek waar hy leer om te loop. En dan die grade, of hoe erg, dan gaan ons sê, die babietjie leer om onophoudelik, of om aan mekaar te loop, of so iets wat gaan aanhou, of hoe erg dit is. Goed, graad is bietjie moeilik om te verduidelik, maar jy sal sien, as dit die voorbeeld is, dan sal jy sien, dit is graad, want dit is nie een van die ander. Goed, kom ons kyk gou, as ons kyk na, ons sal môre moet opstaan, as ons die bus wil haal. Ons sal môre moet opstaan, as ons die bus wil haal. Ek sê gou vir my, wat is die verb, wat is die werkwoord? Opstaan, mooi. Goed, nou sê ons daar, ons sal môre moet opstaan. So, wat gaan vir ons meer van opstaan sê? Sê nou maar, ek sê vir jou, wanneer gaan ons moet opstaan? Dan gaan dit wees die tyd
Wanneer gaan ons moet opstaan? Ons gaan vroeger moet opstaan. Ons vroeger moet opstaan. So dan is dit een bijwoord van tyd. Wanneer gaan ons moet opstaan? Vroeger. Of ons kan sê, ons gaan, by die, wat gaan die plek wees? Ons sal morgen moet opstaan as ons die bus waar wil al, by Johannesburg. Goed, dan gaan het jou plek wees, dan vertel het jou meer, waar gaan jy die bus al? Onthou, haal is ook een werkwoord. Goed, so opstaan is een werkwoord, en jy moet die bus haal, so jy moet die bus vang, of die bus kry. So haal is ook een werkwoord. Goed, daar is bykie een moeilike sin om uit te breek, kom ons gaan na die volgende een toe, wat bykie korter is. Die haan kraai in die ochend. Goed, wat is jou werkwoord daar? Die haan kraai in die oggend. Kraai. Ok, mooi. Goed, nou moet ons bietjie iets meer oor kraai sê. So sê nou maar, ek sê vir jou, skryf vir my een bijwoord van plek. Wat kan jy vir my daar so sê? So die haan kraai waar. So die plek gaan wees waar kraai die haan. Die haan kraai waar in die oggend. Ok, oggend gaan wees. Die tyd. Goed, dit gaan wees wanneer. So as ek vir jou vra wanneer kraai die haan, dan geef my sê in die oggend, so dan is dit 'n bywoord van tyd. As ek vir jou vra waar kraai die haan, wat gaan jy vir my sê? Jy kan enigiets uitdink wat vir jou gaan sê waar. So jy kan byvoorbeeld sê die haan kraai buite die venster of op die hek of waar ook al hy staan. Goed, waar is die haan? So, dit gaan wees die plek, die waar is hy. Tyd, wanneer, dis in die oggend. As ons sê, hoe kraai die haan? Een bywoord van wyse, hoe kraai die haan? Hoe gaan ons sê? Die haan kraai? Hoe kraai hy? Hy kraai? As jy vir my gaan sê, hoe kraai die haan in die oggend? Hy kraai, jy kan sê, hy kraai hard, of hy kraai aanhoudend. So, dit gaan, dan gaan jy vir my sê, hoe kraai hy? Goed, ons gaan nie op graad ingaan nie, want jy sal dit nie kry nie. So, ek wil net dat jy moet daai drie verstaan. Ok, kom ons kyk, hierdie moet jy nou vir my antwoord. Jy gaan hier slaap. Wat is jou werkwoord? Slaap, mooi. Wat is jou bijwoord van plek? Plek is waar. Wat gaan jou bijwoord van plek wees? So waar gaan jy slaap? Jy gaan? Wat sê die sinnetjie vir jou? Jy gaan waar slaap? Hey, vrou? Ja. I do understand, but I don't understand when you tell me, okay, what's after the verb? Like, for instance, the first sentence, I told you the verb was loop, and then after that, I don't know what went wrong. I don't understand you after that. Okay, so jy weet wat is die werkwoord, die verb? Yes, okay, so, I do. Okay, nou moet jy vir my sê, wat is die adverb? Okay, een bijwoord is een adverb. So, jou adverb gaan wees, hy gaan vir jou sê die plek, die place, so, dis een bijwoord van plek, een adverb can be one of three things. It can be the one that describes the place, one that describes the manner how you do it. So, dit gaan die een wees wat wyse sê, how you do it. And the other one is bywoord van
tijd. So time, place, and the manner you do it. So it's going to be three different things that you can pick. Okay. So as ek vir jou sê, die babiekie leer om te loop. Hy is reg gewees soos jy sê loop. So as ons, if you have to bring in some words, so you have to jy moet like hom fast, mem. Ja. Like soos, vinnig. Soos vinnig, ja. So dan vra ons hoe, hy leer hoe om te loop. So hy leer om vinnig te loop. So vinnig gaan wees, die bijwoord van wijze, the manner. Want hoe leer hy? Hy leer om vinnig te loop. Goed. So as ek vir jou sê, die haan kraai in die ochend, dan gaan ek vir jou sê, die haan kraai wanneer. So dan is het in die ochend, so dit is een bijwoord van plek. Ach, hoor my, bijwoord van tyd. Goed, so when in the mornings. So die adverb is dan bijwoord van tyd. Goed, en dan as ek vir jou sê, wat een is ons nou? Jy gaan hier slaap, nummer 6. Nou, jy gaan slaap, slaap is jou verb, dis reg. Maar waar gaan jy slaap? Die plek, die place. So, waar gaan jy slaap? Where are you going to sleep? Wat denk jy, wat staan daar? Jy gaan waar slaap? Ma'am, we usually... Juffrou, we usually sleep in the kamer. I don't know. Okay, nou, but... Nou, read your sentence here. Jy gaan... Hier slaap. Sien jy? Hier means here. Hier, yes. So, if I ask you, what's the adverb here? It's going to be here. Dan is a bijwoord van plek, a place. Where are you going to sleep? Here. Okay. Yeah. Okay, is it difficult? Yes, ma'am. Okay. I know it's difficult. Okay, but we are going to get it right. Okay, dan, kom ons kyk hierheen. Ek is lus vir roomys. Ek is lus vir roomys. Wat is jou verb? Wat is jou werkwoord? Wat is lus? Wat is dit in Engels? Do you know what lus is? As ek sê, ek is lus vir roomys, beteken dit, ek wil roomys hê. Ek is, I'm in the mood for ice cream. Goed, ek is lus vir roomys. Goed, so lus gaan dan jou werkwoord wees. Ek is lus vir roomys. I want some ice cream. I'm in the mood for ice cream. Okay, so lus is dan jou werkwoord. Dan gaan ek vir jou sê, lus, ek is lus, dan gaan... Is daar iets met die plek? Sê dit vir jou waar jy voor lus is. Waar? Vir die plek dan? Nee, daar is niks met plek te doen nie. Sê dit wanneer jy lus is vir roomys? Nee, dit sê nie vir jou wanneer nie. Dit is vir wat jy voor lus is. So ek is lus vir roomys. Goed. So as jy hom moet uitbrei, dan gaan jy sê nou maar sê... Jy is lus vir chocolate roomys. Goed, so dan sal het wees wat se roomys jy voor lus is. Kom ons kyk gauw na, ek dink ons moet nog eenetjie doen. Goed, kom ons kyk hierso, na die nummer 10. Sy het na hom gesoek. So as ek vir jou vraag, wat is die verb hierso, wat is die werkwoord? Sy het na hom gesoek. Wat gaan dit wees? Sy het na hom gesoek. Wat gaan jou verb wees, jou werkwoord? Gesoek, mooi. Goed, so nou moet ons kyk wat verduidelik, what describes gesoek. As ek vir jou sê, waar het sy na hom gesoek? Where did she look for him. Dan kan jy vir my gesê, sy het na hom gesoek by die school. Dan gaan dit vir ons sê, where? By die school, at school. As ek vir jou sê, sy het gister na hom gesoek,
dan gaan ek vir jou sê wanneer, when did she look for him? Yesterday, gister. Dan gaan ek vir jou sê, dit is 'n bywoord van tyd. When? Yesterday. Goed, so daar's 'n plek, a place, where, dan sal tyd, when, en dan is daar 'n wyse, how, the manner how. Sy het heeltyd na hom gesoek, of lank na hom gesoek. How did she look for him? The whole time, or the whole day, or for 2 hours, or whatever. So, it will describe how she was looking for him. Okay. Ek gaan kyk dat ons môre dalk nog so 'n bietjie van hierdie doen, dat ek het net gesoek a search. Ja, she was looking for him, or sy het na hom gesoek, beteken she was looking for him. Okay. Ek gaan laat ons môre hierdie oefening 2 doen. Dit gaan ook oor bywoorde. Dan gaan ek bietjie meer vir jou weer verduidelik hoe dit werk. En dan gaan ons bietjie na die ander woordsoorte ook kyk. En dan as ons klaar is met die woordsoorte, gaan ek vir jou sinne gee waar jy die verskillende woordsoorte gaan sien. Dan gaan dit vir jou bietjie makliker wees om te sien. Ons gaan die sin vat en dan gaan ons sê hiersoos die verb en daar's die adverb en daar's die noun en daar's die adjective. So dan gaan ons die hele sin vat en dan sal ons die verskillende woorde so uithaal. Goed. Maar moenie worry nie as jy nie hierdie een lekker verstaan nie, ons gaan weer deur hom gaan. So dit is net sodat jy weet, onthou net 'n adverb is 'n bywoord en 'n verb is 'n werkwoord en hulle twee gaan saam met mekaar. They go together. 'N adverb en 'n verb, 'n bywoord en 'n werkwoord. Okay. Goed, so ons gaan môre dan met die res van hierdie woordsoorte aangaan en dalk nou nog die dag gaan na ook. Maar en dan gaan ons nog so 'n paar oefeningkies doen sodat jy net kan sien presies waaroor dit gaan. Goed. Daar is my e-posadres ook as jy enige iets nog wil vra of daar is iets wat jy dalk nie so mooi verstaan nie wat ek nog weer moet verduidelik, kan jy regtig vir my 'n e-pos stuur, dan sal ek dit in die les sit vir die volgende keer ook. Goed, en dan daar is die sosiale media skakels, jy ken dit nou al. En dan gaan ek jou môre weer sien, selfde plek, selfde tyd en jy moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.